Van die twee muise. Daar was een keer 'n plaasmuis en sy naam was Klaasie. Hy het op 'n plaas in die Vrystaat gewoon. En 'n stadsmuis en haar naam was Minkie. Minkie het in Johannesburg gewoon. Minkie was 'n niggie van Klaasie. Eendag het Klaasie vir Minkie genooi om vir hom op die plaas te kom kuier. Nou ja, ek wonder waar het ek Minkie se telefoonnommer neergesit. Seker hier by hierdie nuwe foon wat ek gekry het. Ek wil haar gou skakel. Hallo? Hallo, wie praat? Minkie wat praat? Oh, hallo Minkie. Dis jou neef Klaas hier. God se genade, neef Klaasie. Ooh, dis 'n verrassing om van jou te hoor. Minkie, ja, nee, ek skakel net gou om te hoor of jy nie 'n paar dae by my wil kom kuier nie. My aarde. Hi Klaasie, dit sal verskriklik lekker wees. Ek kom graag. Ek kom sommer môre, hoor. Goed, Minkie, maar sê vir my, kan jy dan nog die pad onthou hierheen na die plaas toe, jong? Dit is baie gevaarlik, jy moet baie versigtig wees, hoor. Ja, ek onthou die pad, neef Klaasie. En ek beloof jou, ek sal baie versigtig wees, hoor. Nou maar goed, Minkie, dan sien ek jou, né? Tot môre, Klaasie. Goed, Minkie. Totsiens. Mooi bly. Ja, nou ja, nou moet ek 'n bietjie vars kossies kry voor Minkie kom. Wat donker hier op hierdie plaas. Ek dink is hier ergens waar Klaasie bly. Ek weet nie hoekom bly hy so op so 'n donker plaas. Ooh, wat 'n genade, neef Klaasie, is dit jy? Ja, dis ek, Minkie. Nou wat 'n vuur het jy daar aan jou? Dis nie 'n vuur nie, Minkie, dis 'n kers. Jy weet mos, ons het nie elektrisiteit hier op die plaas nie. Ons gebruik nog kersse. Ja, ek het seker 'n bietjie vergeet soos liewe Heksie sou sê. Maar weet jy, Klaasie, jy het nog niks verander nie. Dankie, Minkie. Ek is bly jy dink so, maar ek moet sê die stadlewe behandel jou ook baie goed. Dink jy regtig so, Klaasie? Ja, jy lyk baie goed, Minkie. Yes, ek was al lank klaas op hierdie plaas, hoor. Ek weet. Oh, maar wat goed is dit daai jong? Daardie, Ja, jong, hierdie is dolosse. wat dol ons. Ja. Aarde, ek het al van mal koeie gehoor, maar nog nooit van dol osse nie. As jy nie bang jy word dol in jou kop nie, wat maak jy met jou goed hier by in jou huis? Ek maak 'n bohaai en ek maak 'n lawaai. As my sweepie so draai en my sweepie so swaai. En ek roep en ek roep, o kai, o kai, o kai Boland, o kai Roland, o kai. Ooh, wat 'n genade, ek weet nie waarvan jy praat nie. Minkie, kom ek vertel gou vir jou van hierdie dolosse. Kyk, hierdie maatjies sal ook nie weet wat dit is. Maar daar op die plaas, hier waar ek bly, het die kindertjies nie speelgoed soos julle nie. Sjoe. Hulle maak hulle eie speelgoedjies. En hulle vat hierdie dolosse, dis eintlik die beentjies wat hier uit die knieë agterkant van die beeste en die ander diere kom. Dan was hulle hierdie beentjies spierwit. Ons het nou hierdie al 'n bietjie geverf, maar gewoonlik is hulle spierwit. Nou ja, en dan vat hulle die onderste kakebeen van 'n skaap. En hulle span daai beentjies voor hierdie kakebeen in. En dit word hulle kakebeen waar en osse. Wat 'n genade, 'n wa en osse. Wat is dit? Nog nooit daarvan gehoor nie. 'n Wa, Minkie, is 'n vervoermiddel gewees baie lank voor daar nog motorkarre was. Amper so 'n ding soos wat die koningin nie meer rondry, jy weet, maar net so 'n platbak. Ooh, super. Ja. Ja? En sê vir my, daai ander goede wat daar staan? Hierdie. Ja. Minkie, dis nou weer kleiosse. Kleiosse. Ja. Wat God se genade, dis klei osse en dol osse. Dit lyk my hier's net osse op die plaas. Wat se osse is hier nog? Weet jy, daar is natuurlik regte osse. Kyk tog net hoe staan die span. Almal vet en glad. Ons is drywers, ek en Jan, elkeen met 'n lat. 20 rooies in 'n ry langs die watersloot. Almal van die beste klei, almal fris en groot. Swartland het 'n skewe kop en sy bene is af. Druk 'n stukkie klei daarop. So, laat nou maar draf. Sixpence, kom aan, roer vir jou. Bring die jukke gou. Laai die mielies van die tou. Ons gaan mark toe nou. God se genade, neef Klaasie, ek weet nie waarvan jy praat nie. En die kinders speel met verskriklike primitiewe goed hier op die plaas. Weet jy? Ja. Ja, wil jy nog iets sê van die goed? Ek wil gou vir die maatjie sê, hierdie kleiosse maak ons kindertjies hier op die plaas ook van die klei. Hulle gaan haal die klei daar by die rivier uit. Nou ja, dan brei hulle dit so tussen hulle handjies en dan maak hulle die mooiste goed daarvan, soos daai kleiosse. Hoor, Klaasie, weet jy, ek dink jy moet liewer by my in die dorp in die stad kom kuier. Weet jy, daar, die kinders werk, speel nie eens meer deesdae nie. Hulle werk op 'n rekenaar. 'n Rekenaar? Ja, Nou, wat vir 'n ding is dit? Ja, rekenaar man, dit is so intelligente blikbrein. Ja. Ek weet nie mooi hoe dit werk nie, maar dit het 'n kas en 'n Ja. sleutelbord en 'n muis. Ja. Maar daai muis lyk nie soos ek en jy nie. O. En dan het dit ook so 'n skerm Ja. waar daar op daar allerlei prentjies en woorde en goed verskyn. Ek verstaan nie waarvan jy nou praat nie, Mentjie. Jy praat van 'n skerm en 'n sleutelbord en computers en goed. Ek ken dit nie. Een kat se genade. Hoor jy neef Klaasie, weet jy, het jy al 'n TV gesien? 'n Televisie. Televisie? Ja. Wat vir 'n ding is 'n televisie? Daai skerm ding lyk soos 'n televisie. Nee, ek ken dit ook nie. Ag, wat se genade. Weet jy en het jy al 'n was jy al in die fliek in 'n movie? Fliek? Ja, dit het so groot skerm. Nee, Mentjie, nee, ek weet nie waarvan jy praat nie. Jy praat nou in raaisel. Ag, kat se genade, neef Klaasie, jy moet liewer by my in die stad kom kuier, dan wys ek jou al hierdie slim dinge, dan kan jy ook weet wat in die lewe aangaan. Dit sal Maar weet goed jy, wees. Klaasie, ek is nou bietjie honger. As jy vir my bietjie kosie sê, dan eet ek gou en dan gaan ek liewer terug stad toe, want ek is baie bang om op hierdie donker plaas te Mentjie, slaap. nee, want ek het vir jou die heerlikste kossies gemaak. En jou bed is reg, jy kan nou gaan eet en gaan slaap. En dan gaan jy liewer môreoggend terug as jy dan nou wil teruggaan. Want dit is te gevaarlik om so in die nag so 'n lang pad te loop. Vind jy regtig so? Ek weet dit, Mentjie. Ja, nou maar. Vergeet, ons is mos gewoond aan die donker hier op die plaas. Ja, nee. Ons bly mos al die jare hier. Ja. Nag, Klaasie, lekker slaap. Nou. Ja. Mentjie, Wat sê, hoor? nou maar goed, Mentjie. Lekker slaap. Lekker slaap. Bang. Alleenig moet ek bed toe gaan. Dis donker in die gang. Ek sal niemand vra om saam te gaan, want hulle sê reeds ek is bang. Daar staan hy in die hoekie weer. Sy arms wil my gryp.